As een mens gereed maak om op een avontuur te gaan, moet je voorbereid wees. Daar is een paar dingen wat kan gebeuren voordat je niet op je fiets springt om te rijden. Je moet zorgen dat die ketting geolie is. Je moet zorgen dat die wielen gepomp is. Je moet zeker maken jy het padkos om samen te nemen en water om te drinken. Natuurlijk kan een mens voorbereid wees op alles wat je gaan nodig het. Maar het is goed om te denken wat je moeilijk gaan nodig het en dit samen met jou te nemen. Wees wakker in je leven en moet niet toelaat dat iemand je geestelijk van balans afgooien. Want jy glo mos. Moet nie soos bangbroeke wees nie, maar staan jylle man. Doen alles wat jylle doen met liefde. Voorbereiding is ook een soort beplanning, een gereed maak vir dit wat vir jou wacht. En om eerlijk te wees, zou niemand van ons kon beplan het of gereed gemaakt het vir een jaar soos hierdie nie. En daarom is wanneer jy voorbereid of wanneer jy gereed maak, in een sekere sin ook om selfvertrouwe te hê, om te weet dat die uitdagings wat hierdie jaar vir jou bring, dat jy dit sal kan oorkom. Vooral omdat ons aan een God vasthou wat nie verander nie. En het is hy wat ons help om voorbereid te wees vir elke uitdaging wat oor ons pad kom. Om voorbereid te wees beteken ook dat jy God vertrou, dat dit wat hy in jou gegee het, genoeg sal wees om die uitdagings te hanteer. Hulle sê, everything worthwhile is uphill. Wanneer een mens een bult soos hierdie sien, dan denk jy, ek sal het nooit kan maak nie. En as jy nog een bykie verder kyk, dan denk jy, ek wil ook hier erg nie. Maar as een mens opgee die oomblik wanneer dinge moeilik raak, sal jy nooit bo uitkom nie. Dit is, as jy denk jy kan nie meer nie, dan kan jy eindelijk nog een bykie. Om optraan te ry is harde werk, maar as jy bo kom is die beloning groot, omdat daar een mooi uitzicht is wat vir jou wacht, of selfs een lekker afdraand om op af te rij. Die beloning is wanneer jy dit tot boe maak, en jy ontdek, ek kon het toerecht kry. Baie keer is het die uitzicht waar jy die moeite werd maak, maar die meeste van alles is het die goed voel oor dit wat jy kon bereik. Baie keer leer ons meer op die opdraande. Het zwaar kry, kweek gewoonlik meer karakter as lekker kry op afdraande. Wanneer een mens fietsry is balans nodig. Iets wat daarmee help is momentum. As jy aanhou beweeg, is het makkeliker om jou balans te bou. Daarom is van die beste raad, op een swaar optrand, hou aan trap. Laat ons, soos die ander gelowiges, hardloop, met alles wat ons het. Laat ons maar net die wedloop hardloop, deur op Jesus te concentreer. Hy het vir ons gewys wat het beteken, om op God te vertrouw. En hy sal ons tot die einde daarmee help, zodat ons geloof sal bly wat het behoort te wees. Dink aan sy voorbeeld, die skande en die vernedering van die kruis was nie vir hom te veel. Hy het dit alles verdra omdat hy geweet het, dat daar soveel blydskap daarna vir hom wag. Kyk nou net, nou sit hy op die ereplek by God in die hemel. Hou hom gedurig in gedagte, dink aan alles wat hy moes deurmaak, ja, aan al die slegte dinge, waar die sondige mens aan hom gedoen het. As jylle sy voorbeeld volg, sal jylle nooit moedeloos word en touw opgooi nie. Jesus is vir ons een voorbeeld in moeilike tye. Hy het ten spuite van levensbedreigende realiteite aangehou en sy doel bereik. Jesus moes baie steil bulte klim en een daarvan was Golgotha, die bult waarop hy gesterf het. Maar, omdat hy vastgebyt het, het hy sy doel bereik. Partykeer is het goed om alleen te ry, maar is gewoonlik lekkerder om saam met iemand op so'n avontuur te gaan. Het is goed om iemand te hê wat jou kan ondersteun, wat vir jou kan uitkyk wanneer jy swaar kry, wat jou kan aanmoedig, maar wat jou ook kan uitdaag om jou beste te gee. Het is nie altyd die beste raad om jou te vergelyk met ander, maar het is so dat jy op verskillende dae verskillende mense nodig het om saam met jou te ry. Partykeer is jy op soek na iemand wat vinniger is as jy, wat jou bietjie kan druk. Ander dae is jy op soek na iemand wat bereid is om teen 'n gemaklike spoed saam met jou te ry. Maar elke dag hoop jy vir iemand wat sal uitkyk vir jou, om te sien wanneer jy swaar kry, en om in daai tye stadiger te ry, om jou te ondersteun en jou te help. None of us are traveling on the road to righteousness alone. God shapes our path
so that we are able to get through any challenge that may lie ahead. Laat ons dan nie moeg word om goed te doen, want as ons nie verslap nie, sal ons op die bestemde tyd ook die oes insamel. Solank ons die geleentheid het, moet ons dus aan almal goed doen, vooral aan ons medegelowiges. Jesus het 12 disippels gehad. Ja, hy het hulle uitgestuur, maar op die eind van die dag was hulle 12 vriende wat daar was om mekaar te kan ondersteun. Een alleen kan moeg word, twee saam vaar beter, maar as Jesus deel is van 'n vriendskap, dan is dit heilig. Een mens kan ook die ander om jou lyf te druk, sonder om iewers te stop langs die pad nie. Om langs die pad te stop is nie 'n skande nie. Baie keer as 'n mens in 'n groep ry, en jy is die eerste om te vra, kan ons 'n breek vat, is die ander ook bly vir die asemskep. Dit is in die asemskep dat 'n mens kans kry om water te drink, iets te eet, en kans kry om die omgewing te waardeer. Maar het was omtrent soos 'n malhuis rondom Jesus. Mense het so gekom en gegaan, dat Jesus hulle nie eens 'n kans gekry het om te eet. Jesus stel toe voor dat net hulle klein groepie saam na 'n stil plek gaan om bietjie te gaan rus. Jesus loop nie voor met die idee van stop langs die pad om te rus nie. Ons lees al in Genesis hoe God, nadat hy alles gemaak het, op die 7de dag tyd geneem het om te rus. Terug te staan, geniet wat hy gemaak het, te rus en te waardeer hoe ver hy gekom het. Dis dieselfde met ons. Ons mag stop. Ons mag rus. Ons mag geniet wat ons het en om ons kyk en waardeer hoe ver ons reeds gekom het. Rus kom van God af. Hy het ons so gemaak. Een van die moeilikste lesse wat fietsry my geleer het, is 'n les wat ek tegnies geleer het nie terwyl ek bo op die fiets was nie, maar toe ek geleë het, eers op die teerpad en later in die hospitaalbed. So 2 jaar gelede het ek my sleutelbeen gebreek, terwyl ek besig was om gereed te maak vir een van die grootste fietsry geleenthede van my lewe. Die geleentheid is van my ontneem en om eerlik te wees het ek daarna gedink, ek sal nooit regtig weer wil fietsry. Maar ek het weer opgeklim en ek het weer gery en ek geniet dit vandag. Sommige wonde is 'n herinnering. Een herinnering aan die feit dat jy seer gekry het. Maar ook 'n herinnering aan die feit dat jy die lewe met passie benader het. En al het die fiets jou afgelaai, kan jy terugkyk en self besluit wat dit is wat jy wil onthou. Onthou, dit is ek self wat jou hierdie opdrag gee. Wees sterk en vertrou my met alles in jou. Moenie vir iets of iemand skrik of bang wees nie, want ek, die Here jou God, is by jou, waar jy ook al gaan. Ek verwonder my steeds in die feit dat God ons liefhet ten spyte van die foute wat ons maak. Dat hy 'n volmaakte hemelse wese geduld het met ons. Jesus is immers die een wat tweede kanse moontlik maak, derde en vierde kanse moontlik maak. En so gee God vir my en vir jou kans om, al het ons afgeval, weer op te klim en weer te ry. Vir enige avontuur is voorbereiding nogal belangrik. Maar het is so dat ons nooit voorbereid sal wees op alles wat die lewe vir ons gaan bring nie. Daarom kan ons op God fokus, want hy verander nooit nie. Op hierdie pad sal daar opdraandes wees en moeilike tye. Maar as ons oë gefestig hou op Jesus, sal hy ons help. God stuur ook vir ons vriende op hierdie pad waarop ons reis, om ons te ondersteun en te help. Onthou om tyd te maak om te rus. En wanneer jy afval, dat jy kan opklim en weer kan ry. Hemelse Vader, dankie vir die voorreg wat ons het om op reis te wees. Here, dankie dat U op hierdie reis saam met ons is. Dat U ons help om voorbereid te wees vir elke uitdaging. Al voel dit soms vir ons te groot of te veel om self te kan hanteer. Dankie Jesus dat U vir ons 'n voorbeeld kom wys het van wat dit beteken om vas te byt in moeilike tye. Vader, dankie vir die vriende wat U oor ons pad stuur. Here, dankie dat U vir ons rus geskep het en dat ons mag stop en afklim. Here, ons wil bid en vra dat die kere wat ons afval, wanneer ons die teer slaan,
Here, dat die daar sal wees om ons op te tel, om ons wonde te genees en ons nieuwe kracht te gee om ook die volgende dag aan te gaan met dit wat voor u ons roep. Heilige Geest, ons bid hierdie dinge en vraag dat u ons sal beskerm en sal seën. Amen.